In 2021 was ek baie siek in die hospitaal. Ek het COVID gehad en toe is my COVID verby. Ek was op 'n ventilator en ek het die Here ontmoet. Ek was op 'n trein ergens heen in die nag, baie donker, baie mense het geskree en gehuil en toe ons moes afklim het ons soos ver loop en in die donkerte het ek hierdie figuur gesien, 'n wit figuur, en ek het geweet dit is die Here. En hy het vir my gesê, loop saam met my, ek sal vir jou hier uitlei. En toe het ek wakker geword in die hospitaal en ek het geweet dit is hy. En ek was nie vir een oomblik bang nie. Ek het nooit gedink ek sal doodgaan nie. En toe ek nou bykom, toe was my arm weg. Want daar was 'n probleem, die personeel het ongelukkig nie mooi genoeg na my gekyk nie en die bloed is getrek in die arm en hulle het dit gelos en toe hulle uiteindelik dit sien, toe is dit te laat. Maar toe was ek vir maande siek en toe is ek vir maande na die rehabilitasiesentrum toe. Die Here het my ontmoet in daardie nood van my en ek is nie eendag spyt nie. Ek het elke dag my challenges, maar ek dra dit want ek weet die Here is by my en ek kan vir ander mense 'n inspirasie wees.